fresh up en dan na die fresh up, dan moet ons na die venue toe om te gaan perform. Na die performance, then we also show love to you guys by having this thing of taking photos behind the scenes na die show. Vat ons foto's, dis wat ons by meeste van ons shows doen, because we believe that we have to give back in some way, but we can't give back every time when you guys want us to give back. Right? So ek het begin sê baie mense voel soos ons skuld hulle iets as hulle ons sien omdat hulle die show support op die TV, en ek appreciate al julle support. Ek sê dit hoeveel keer vir mense, you know, soos ek gesê het aan die begin, ek is 'n mens met gevoelens en ek voel ook soms dat ek in 'n goeie by is. Ek kan nie altyd happy wees nie. I'm portraying a character on TV that's a comedy character, which that comedy character needs to keep the comedy alive, you know. So altyd as ek in die straat loop of mense groet my of 'n foto's vat, I do it when I can, but as ek haastig is of ek kan regtig die foto's vat en I kan, en dis wat ons mense nie kan verstaan nie, want ek het nie grums of enige ding gehad, ek was net moeg.